Welkom by vandag se lesing oor handelsmerkbestuur. Ons sal die belangrikheid van handelsmerkbestuur en die konsep van handelsmerkuitbreiding ondersoek. In vandag se mededingende mark is handelsmerke meer as net logos en slagspreuke. Hulle verteenwoordig ervarings, waardes en beloftes wat by verbruikers aanklank vind. Doeltreffende handelsmerkbestuur is noodsaaklik vir die bou en handhawing van 'n sterk handelsmerkidentiteit. Dit dryf kliënteloyaliteit en besigheidsgroei. Handelsmerkuitbreiding benut bestaande handelsmerkekwiteit om loods nuwe produkte of betree nuwe markte. Dit is 'n kragtige instrument binne handelsmerkbestuur. Handelsmerkuitbreiding bied verskeie voordele. Dit verminder lanseringskoste, verhoog verkoopspotensiaal en laat toe markuitbreiding sonder om 'n handelsmerk van niets af te bou. Maar handelsmerkuitbreiding het risiko's. Dit kan kernwaardes verwater, bestaande produkte kannibaliseer en skep negatiewe assosiasies indien swak uitgevoer. Handelsmerkuitbreiding kan 'n kragtige instrument wees vir handelsmerkbestuurders wat hul bereik en markaandeel wil uitbrei. Deur die handelsmerk se bestaande ekwiteit te benut, kan maatskappye bekendstellingskoste verminder, verkoopspotensiaal verhoog en nuwe markte verken. Deeglike oorweging moet egter gegee word om te verseker dat die nuwe produk in lyn is met die handelsmerkidentiteit en vermy om die kernwaardes daarvan te verdun. Wanneer dit deeglik uitgevoer word, kan handelsmerkuitbreiding 'n suksesvolle strategie wees om handelsmerke vorentoe te dryf in die steeds ontwikkelende mark. Dankie vir u aandag.